Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Dit is Vrydag, dis Valentynsdag en Chef Karen het al die bestanddele wat ek gehoop het sy het. Sjokolade, sjokolade en sjokolade. En jy maak vir ons 'n sjokolade fondant. Awesome. Sê vir my asseblief, is maklik. Dis baie maklik. Is dit? Ja, dit gaan net, dis weer eens een van die goed wat neerkom op tegniek. So vir almal wat by die huis wil bly en Valentynsdag hou, is dit die oplossing. Yes. En vir die ouens wat nou vir ons kyk, voordat jy werk toe gaan, maak dit gou-gou, sit dit in die yskas en dan maak jy dit vanaand. So dis baie vinnig want lekker is van hierdie is soos ek sê, jy kan dit nou maak en vanaand is in die oond sit. So maak jou deegie en dan verras jy jou geliefde vanaand. Kom ek wys julle gou-gou. So drie bakke. Hier het ons eiers en suiker wat ek nou klaar geklits het. So oep. Jy moet so 'n bietjie dramaties. Ja, Valentines. Liefdevol wees vandag. Ons het die eier en die suiker tot by ribbon stage. Ja. Reg, so hy ja, sy klere baie ligter geraak en ons het bietjie lig ingewerk, so hy dubbel sy volume. Reg. Dis net eiers en suiker. Eier en suiker. Wow. So 3 eier gele saam met 3 heel eiers en 100 gram suiker. Daar's hy. Nou het ek botter en 70% donker sjokolade. Die rede kom ons donker sjokolade gebruik is dit gee 'n bietjie meer tekstuur aan die chocolate fondant. Hy gaan 'n bietjie meer rugged hou dat hy ja, daar's hy. Absoluut. Okay. En natuurlik vir die mense wat hulle self sus en sê donker sjokolade is goed vir jou. Ja. Dis beter as ander of wit of melk sjokolade. Ja. So hierso gaan ons vir die tekstuur wat ons gaan dalk 'n bietjie wit sjokolade ookie insit. So saamgesmelt op 'n dubbelkoker. Weet jy ons gebruik 'n dubbelkoker. Jy wil nie daai direk hitte op die sjokolade hê nie. Gaan jy vir my help om in te meng? So ons hoef nie 'n vouer hierter doen nie, glad nie. Ek wil nie inmeng nie, maar ek wil hierdie inmeng. Staan jy? Ja. Met die kosmaakproses kan jy maar inmeng. So ek gaan 'n bietjie oorvat by jou. Ek is stadig in my inmengery. So ja, jy wil hom net maak seker alles is mooi gekombineer. Dat daai sjokolade wat van onder af is boontoe kom. Reg en dan 'n klein bietjie meel. Meel gaan ook net help met die tekstuur. So dat jy darm iets kou voordat jy dit insit. Ja. So een ding is my botter. Hierso was gesoute botter. So ek het geen sout, geen nie 'n knippie sout by my mengsel ingesit nie. So sou jy ongesoute botter gebruik, dan sal ek knippie sout net insit. So ons vergeet net altyd dat sout is net wendig daar om iets sout te maak. Dis om 'n natuurlike geur van enigiets uit te brei. So dis ons mengsel. Natuurlik het ons 'n vooraf gemaakte mengsel hierso. En natuurlik ruik dit baie lekker. Ja, jy's reg. En natuurlik gaan ek nou skelmpies 'n hapie daarvan vat. O, jy's mos 'n deegmeisie. 'n Deegmeisie, rou deegmeisie. Asai. So weer eens soos ek gesê het, hierdie het ek nou gisterand gemaak. So perfek vir vanoggend. En jy gaan nou sien hierdie bakkies lyk of dit suiker in het. Weer eens gaan help met die tekstuur, smaak, alles van hierdie bakkies. So Be Well se sproei wat okay, is nog met ons. Ja. Bietjie suiker wat dan kleef van dit en dan ons fondant mengsel. Dan ons gaan dan nie name noem nie, maar 'n ou wit balletjie binne. Daar sê, so ons gaan hom indruk. En so, gaan binne in die fondant gaan insmelt en as jy hom oop sny dan ja, dan gaan hy so uitloop. So vir daai proses, as ons terugkom, gaan ons jou wys presies hoe dit lyk. Verder gaan ons solank die deeg deeglik insit. So ek het nou, soos ek gesê het, beproef aan die rou deeg, Chef Karen. Dit proe ongelooflik. Waar is my bakkie? Ek het my bakkie so aan. In die uitlaatbakkie vir die kwaliteitskontrole en die rou deeg is net so lekker soos die gaar deeg. My ma weet altyd om my rou deeg uitsit. Maar kyk, jy moet hom perfek maak, 'n sjokolade fondant, want hy moet wees soos 'n eier waarvan die eiergeel nog 'n klein bietjie sag is. Hier binne-in en ek sien die goed hier binne aan gaan dis soos lava. Mm. Nee? So as jy by 'n restaurant kom en hulle gee vir jou ietsie wat lyk like, soos 'n pudding of 'n koek, stief hom terug. Want dis die hele idee is dat jy daai excitement as jy hom oopmaak. En so dis die kunst daaraan is dat daar omtrent 'n sentimeter van hom wat koekerig is
En dan die rest is die molten, die lava. So dit is 'n bietjie van 'n tegniek daar en natuurlik kan sien jy die suikertjies hier om nou wat bietjie crunch gaan gee en dit regtig lekker maak. En dan die feit dat ek 'n wit sjokolade al gesit het, laat jy nou baie fancy lyk. Ja, ja, ja. Maar kom ons probeer gou-gou mooi maak. Ja, ek is starstrap, hoor. So. En as jy nie so fancy mold het nie en jy is bang dat hy nou nie mooi gaan uitkom nie, gebruik sommer daai wit bakkie. Jy gaan nog steeds net so impress vanaand. Ja, so jy kan enige gewone pudingbakkie opvat wat oopbestand is, né? Ja. So, ons gaan net mooi maak vir die geliefde. Sê net gou weer hoe lank was hierdie in die oond? 6 minute, 200 grade. So jy het baie hitte vir 'n kort tyd nodig sodat net die buitekant gaar word, binnekant bly dan molten of loperig. Reg, bietjie karamel, ja, skielik. Dis karamel wat jy nou. Aha. Ons weet mos daar's 'n liefde hier vir karamel. Onder ons aanbieders. Ja. Wit sjokolade en die stout. So ek bring by die wit wat binne is, bring ek buite toe. Wit sjokolade en ganache. Dit is baie soet hierso. 'n Ganache is mos sjokolade en room. Aha. Julle leer ons mooi. Ja. Julle is nogal, julle kry bos is 'n private cooking lesson. Ja. Dis baie. 'N Paar keer 'n week, ja. Dan het ons hierso wat ons chocolate bak noem. So ek het net sjokolade dun uitgesmeer en dan het ek honeycomb crunchy binne ingesit. So weer eens 'n teksturele ondervindingkie wat ons daar gaan kry om dit nou mooi te maak. Dit gaan 'n ondervinding in my mond wees. Dit gaan 'n ondervinding wees in jou mond. En as ons nou net 'n laaste touch nog 'n bietjie chocolate sous. 'n Bietjie chefy te laat lyk. And that's it. Alles wat jy vandag by Winkel kan gaan kry. Ek kan karamel gaan kry. Ons kan sjokolade en witroom net 'n bietjie gaga meng. Basiese bestanddele is ons eier, ons meel wat jy hopelik in die huis het. Sjokolade, suiker. Gaan kyk by Bewells, broei, dat hy nie vassit nie. En dan gaan jy vanaand baie impress. En net om jou af te sluit, ja, ek dink kook is ook 'n manier wat jy iemand liefde wys en ja, so dis vir my 'n groot ding. So as jy nou drent ons moet met gebed afsluit voordat ons hierdie gaan beproef. So as jy nou nie geskenkpel gaan koop of kan gaan koop vanaand nie of vandag nie, make something nice vir jou. Absoluut. Ja, en as jy nou my sou wou bederf, engel, onthou vir my 'n klein bietjie rou deeg oor te los, tans mamma gelukkig. Baie dankie Chef Karen, hè, 'n heerlike Valentynsdag. Moenie net nie val in die tuin nie. Cheers. Bye.